This is the food street. This is the food street hier by ons huis. Of naby aan ons huis. Ons bly so 2 minute se stap van hierdie straatjie af. Soos julle kan sien, is hier baie liggies. Baie winkeltjies. Daar's baie winkeltjies wat krappe het of kreefies. Ek weet nie hoe hulle dit gaar maak nie. Ek was nog nie lus om dit te probeer nie. Maar hulle het genuine iets van alles. Gaan loop tot heel onder. So die video gaan redelik lank wees. Daar so die met die groen is 'n noedel, of wat noedels maak. Terwyl jy staan en wag vir dit. En dis vars noedels, baie lekker. Hier is ook so 'n stalletjie wat noedels maak. Hier is so 'n winkeltjie waar ons altyd ons goed koop daar agter. Hulle verkoop iets van alles. Dis 'n tipiese China shop. Van toiletries tot chips tot bier, enige ding. Daar is groente en vrugte wat hulle daar verkoop. Sommer 'n boekwinkel of 'n ding. So hier is letterlik iets van alles, maar oorwegend is dit kos wat hulle het. Ja, en nou hier is die einde en ons het 'n supermarkie heel op die punt. Supermarkie, winkeltjie. So sommer gou daar verbyloop. 便宜，不是，是不是？我要一个月赚20块钱。对的，那好，怎么办呢？ So, nou gaan sommer net so loop. Kan julle daar ook sien. Kom. Hoe dit lyk daar.